is vandaag Wêreld Studentedag en ons het inloer by swot om te hoor wat van die studente swat. So kom ons kyk. Hallo, my naam is Sasaki en ek swat elektries by swot. Okay, so as jy nou hierdie ou kyk, wat dink jy swat hy? Ek dink elektries. En wat swat jy? Ek swat meelmaker. Okay, so as jy nou hierdie foto kyk, wat dink jy swat hy? Ek sou sê elektries. Elektries. Okay, en wat swat jy? Meelmaker. So that's how you say swadio. Bodybuilding. Hoe kom? Ek baie swaar in die groep lyk dit. En wat swat jy? Ek swat megatronica. Dankie. So wat dink jy swat hy? Ek sal raai diesel. Hoekom? Ek weet jy, lyk dit soos as die gesig. Hy lyk dit soos man wat diesel doen. Okay, en wat swat jy? Ek swat meel maker. Okay. So wat dink jy swat hierdie meisie? Ek weet nie. Yes, maar as jy nou moet kyk na, nou, wat dink jy swat? Besigheid, iets slim. Okay. Ja. En wat swat jy? Ek swat meelmaker by Soltek. Okay. Ja. En wat dink jy het ek swat? Ek weet nie. IT? Wat iets slim dan? Ek weet nie. Slim? Ja. Ek het journalistiek swat. Okay. Maar dankie. Ja. Ek sê dit is ook slim. Ja. Dankie.